Jy sê geskakel op die groot ontbyt Groot FM 90.5 kanaal 144 op kyk net en ons gesels nou ja, asem ek 'n paar haartjies in. Louis van nou wat. Ek hele haar aan nie, want ek het nou net jou hare geskeer. Dis die eerste keer dat ons op die buite en dis my baie vreemd gewees om die buite in die parkeerarea hare te skeer. So baie welkom Louis. Baie dankie. Dis die eerste keer dat jy nou hier in die ateljee eintlik by ons sit in 2 jaar. Ja, ek was al langsaan. Ek was al langsaam nog hier nie. So ek wil nou ons voor ons op die hare sny kom, net so vinnig vir agtergrond. Net praat oor weet jy impak as besigheidsman, net jou agtergrond. Ek wil net eers hoor waar jy groot geword. Is jy 'n ou Pretoria man? Ek is 'n Pretoriaaner. Ek was hier in Menlo Park Laerskool en Hoërskool, tikkies geswat en by die Lloyds begin met articles en toe Atterbury begin in 1994. Ja. Sjoe. Nee, dit voel het soos gister. Het voel soos gister. As jy nou, ons het vanoggend nou gepraat met ouens wat nuwe entrepreneurs help, ons eerste gas, maar dis ook nou tegnologie, mobile, jy het, ken ook al bietjie tegnologie, dis nie net dat jy gebouw bou, nie, jy het al vir sake besigheid wat wyd strek, maar entrepreneurskap, het jy, as jy die hotel terugdink, het jy gedink hotel vir jouself, het jy gedink het gaan so groot gaan? Nee, yes, ek bedoel, niemand het dit verwag nie, maar jy weet, ou, kyk, ons doen nou baie werk oor SEOC, en as hy nou eers gaan kyk hoe die ouwens in Europa is, en hulle, ek wil amper sê hulle mentaliteit nie vergelyk het met die Suid-Afrikaners, en amper die fighters wat ons in Suid-Afrika het, dan verstaan jy hoekom ons so ver kom, en weet oorals waar jy gaan, of ek nou in Oos-Europa, Wes-Europa, dit is net oorals Suid-Afrikaners wat die dinge laat gebeur. Ek onthou, en ek weet, wees hulle het eens onthou nie, maar jare terug, ons praat hier van meer as 10 jaar terug, het ons gestaan, nou was 'n suikerriet plantasie in Mauritius, wat toen nou net plat gemaakt is, en ons het een televisieprogram gedoen, en jy het met hierdie man gepraat, ek verduidelik, maar jy gaan die mol wees, en hierdie goed, en ek sit daar, en jy denk, en vandag staan hy mol daar. Jy weet, as jy al sekere beginsels, wat jy gevolg het, vir hierdie groei, weet jy, klein begin, of was al een groot breek, wat jy gevoel het, maar jy sit nou? Nee, ach wie, Jon, weet, dinge gebeur, maar ek denk, meeste entrepreneurs, hou beplan nie rarig vooruit nie, weet, jy kry jy geleentheid, en jy vat om, en jy doen om, weet, dit is, ek het so ruk terug na Laurie Dippenaar geluister, en toe sê die sal het, toe sê, weet, as jy nou terugkijk, kan lyk het of alles mooi beplan was, maar hy sê, eindelijk het hy maar soos wat die geleentheid kom, dit maar net benut, en dan sorg jy maar, dat het by mekaar inpas, en so as jy terugkijk, lyk het of jy plan gehad het, maar eindelijk het jy maar net gedoen. Jou passie om een verskil te maak, om besigheid te doen, suksesvol daarin te wees, maar ook een verskil te maak, is dit maar iets wat nog altyd saam met jou was, is dit maar die type mens wat jy is? Ach, want weet, ek was gelukkig om saam met François van Niekerk te begin, wat verskrikkelijk baie verliefdadigheid doen, en ek denk, hy het dit vir my geleer. Ach, en weet, dit is eindelijk maar iets, dit is deel van die DNA van Atterbury, weet, die ouwens daar allemaal gee om, weet, en allemaal doen iets van die ouwens, so dit is eindelijk een verskrikkelijke lekker maatskap om by te werk. Wanneer was die aand wat jy besef het, jy gaan nou slaap, ek hoef nie te worry oor die salaris nie, hulle gaan betaal word? Ja, ek wacht nog vir die aand. Dit is die verantwoordelikheid, jy weet, wat saamkom, ons besef nie die spanning wat ook saamkom nie. Is daar nog iets wat jy wil aanpak? Is daar iets wat jy nog sal wil waag, wat jy amper niks van weet? Maar weet wat, ek sal nogals daar kansel vat? Ach weet, ek is in die laatste tyd baie in boerdery betrokken, en ek weet nog baie min daarvan, en dit is my verskrikkelijk lekker. So ek denk, dit is my afleiding, en sal nou iets is waar ek nog bykie dieper spore wil trap, is het miskien in boerderij. En dan, Louis, jy word 50, wanneer word jy 50? Nee, ek het vandag 50. Is het vandag jou verjaarsdag? Ja, geluk. Is jy nie een koek nie? Is ek een klomp ouzie buiten wat daar is? Jok, so, voor ons daar kom, wie verjaar nog vandag? Wel, kyk, al het gesê, is een challenge vandag, ek het vanoggend gehoor Donald Trump verjaar vandag, so, ek wil om sommer challenge om sy haare te sny, maar ek denk jy ons gaan suksesvol wees. Sal hom 'n tweet. Elsa Esterhuizen ook. Elsa ook. Groot name. Donald Trump, Elsa Esterhuizen. En Steffi Graf. Steffi Graf ook. Ek weet van klein tyd dat ek van bene gekyk en ek weet sy verjaar dieselfde dag as ek. Ja, as hy nou iemand moet geluk wens. Dat moet eerlik. Ja, as iemand moet geluk wens moet een soen, dan wens hy definitief en nie Donald nie. Louis, ons het nou vinnig vroeger gekyk. Vir ons wat het gemis het, ek het nou so jou haare begin sny, maar ek was net so bang, ek maak jou seer. Jy weet, waar gaan vandag, en jy voel, om met jou foute gevoel, jy wil bykie iets teruggeen? Ach nee, wie, ons het so ruk teruggepraat, en het is eindelijk een weddenskap wat een lang tyd al kom, en ons het gesê, kom ons sny ons haare, en ons koppel dit aan iets. Ons het klomp mense uitgedaag en gesê, jy moet R250 betaal, en dan kan jou haare sny, dan kry jy so een buff, soos hierdie wat ek om my nek het, en dan gaan dit hier so skuiling of shelter in Pretoria vir havelose mense, wat hulle wil een afdak opsit, want die ouens kan daar kom stort en eet en so, en ons het gesê, ons gaan geld insamel, dan gaan ons wel een afdak opsit.
Sjoe, hoor jy Louis, baie dankie. Dankie dat ons 'n bietjie met jou kon gesels het. En jy's regtig 'n voorbeeld, ek dink vir entrepreneurs, besigheidsmense en die manier hoe jy dinge doen. Dankie. Baie dankie. So dit was Louis van der Walt en onthou jy, dis hier by Atterbury, weer is 'n bietjie ver van die ouens in Windhoek en ver van die ouens in Upington, maar mense in Pretoria, soms in Johannesburg, ry bietjie deur kom ondersteun dit en ek dink dis 'n lekker geskenk om te kan gee vir op jou 50ste. En dit is nie eens 'n koek gehad nie.